Ek gaan begin met wat ons vir die gemeente gevra het. Ek wil werklik vir julle sê, dis my ernstige saak. Ons het paar weke terug vir julle gevra dat ons hierdie gebed saam bid in Efesiërs 3 vers 16 tot 21. En ek gaan vanoggend begin daarmee. Efesiërs 3 vers 16 tot 21. En ek glo as ons hierdie gebed op 'n konstante basis vir mekaar bid, is dit wat ons gaan sien gebeur in ons lewens. En vir my, die hele gebed gaan eintlik om die liefde van God, die openbaring van sy liefde. Ek in hierdie week, toe luister ek na iemand wat sê, die fondasie, dit waarop alles in ons lewens gebou is, waarop ons bou, is die liefde van God. En hierdie gebed gaan oor, ek wil amper sê, 'n bewuswording en 'n verstaan en 'n openbaring van hierdie liefde in ons lewens en in ons midde. So, ek gaan julle uitneem om agter my aan te bid. Vader, ons dankie dat U ons aan ons gee na die rykdom van U heerlikheid om met krag versterk te word deur U Gees in die innerlike mens, sodat Christus deur die geloof in ons harte kan woon, ons wat in die liefde gewortel en gegrond is, en dat ons in staat sal wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, lengte, diepte, hoogte is van U liefde, die liefde van Christus, dat ons dit kan ken wat die kennis oortref, sodat ons vervul kan word tot al die volheid van God. En aan nie wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan U kom toe die heerlikheid. En almal sê, amen. Halleluja. Vader, ek dank U vanoggend vir hierdie geleentheid om net U woord te bedien. Ek dank U Heilige Gees dat U hier is om dit wat U wil tuisbring in elke in sy hart en wil help om te verstaan. Dank U dat U dit doen vandag. Ons dank U vir die Gees van wysheid en openbaring en kennis van U wat U in ons werk vandag. Ons bid dit. En ek dank U Heilige Gees dat U vir my help in daardie verband, in Jesus naam. Amen. Ek wil maar net noem dat op hierdie stadium is ons oorfone daarachter, 'n bietjie het ons 'n probleem, so die Engelse mense wat ons gewoonlik in ons dienste het, vir wie ons vertaal, ons ding is dysfunksioneel op hierdie stadium, maar ons gaan in die toekoms ons werk daaraan om dit effektief te kan doen. Goed. Ons is besig met 'n tema en dit is eintlik gekoppel aan ons die visie van die gemeente. Die visie van die gemeente het ons 'n klompie jare ervaar waarom dit gaan, waarna ons strewe, waarna ons toe mik, waarna toe ons werk as 'n gemeente, is die koninkryk van God in elke mens se hart. Die koninkryk van God in elke mens se hart. Sê dit saam met my asseblief. Die koninkryk van God. Sê dit, ek sal julle voorsê. Sorry. Die koninkryk van God
in elke mens se hart. As ons praat van elke mens, dan beteken dit hier waar ek is en oor die rest van die wereld. So eintlik is daar geen beperking daarop nie. En dit is waarom het gaan. En is gebaseer op die woord wat sê, as ons nie weergebore is, kan ons die koninkryk van God nie ingaan nie. So dit is waar alles begin. En ek wil vanoggend vir u sê, vir my is dit, ek het vanoggend aan gedink, dat dit seker die wonderlikste ding is, waarvoor ons nie kan ophou om dankie te sê vir die Vader. As jy vanoggend hier sit en jy is weergebore, dit is die grootste seën wat enige mens op hierdie aarde kan hê, is om weergebore te wees. Om te weet dat as ek te sterwe kom eendag, ek vir ewig saam met die Vader is. Wat 'n voorreg. En daar is geen meer belangrike besluit of keuse wat enige mens op hierdie aarde kan maak, as om daai keuse te maak om Jesus aan te neem en 'n kind van God te word, om weergebore te word, en sodoende die ewige lewe te ontvang. Kom, ek wil vir u vandag sê, dis waarvoor ek lewe. Dis hoekom ek hier is vandag. Dis my roeping. Om in die eerste plek mense te help om weergebore te word. Maar ook om mense toe te rus, sodat ons andere kan help om weergebore te word. En daar is nog baie meer wat daarmee saamgaan. Nou, die verlede naweek het ek, ons het begin by persoonlik die koninkryk van God in elkeen van ons harte. Verlede naweek het ons 'n bietjie verder gegaan na ons families. En ek kan ongelukkig nie vanoggend alles weer herhaal wat ons gesê het nie. Maar ek het baie voorgelees en gedeel uit 'n boek uit wat bekend staan as Engele met 'n Sending. Excuse toch. Angels on Assignment. En dis die moeite werd om daai boek te lees. Ek wil julle net aanmoedig. Hy is beskikbaar, glo ek, en hy is in Afrikaans vertaal. Dit gee vir ons insig in dit wat die Here gesê, en kortliks kom het daarop neer, dat as een persoon in 'n familie weergebore is, kan hy eintlik net begin om die Here te dank, want dan gaan die res van die familie. As hy begin om die Here te dank en die Here te staan daarop, gaan die res inkom. En dit is belangrik. Nou, ek wil vanoggend 'n bietjie verder gaan. En ek wil begin deur met julle net iets te noem wat vir my, soos hulle in Engels sê, baie serieus is. Ons kan nie baie kans om te praat partykeer nie. En ek weet nie, jy weet, partykeer dink ons daaraan. Ek onthou op skool was daar een keer die dominees van, ek was in Bethal en Hoogenhout op skool, in die hoërskool, en ek onthou een oggend, het een van die dominees, ek weet nie wat die dominee het was nie, het hy kom praat en hy het gepraat oor die ewigheid. En hy het die volgende gesê, en ek het daar gesit, op daai stadium was ek nie weergebore nie. Toe hy dit sê, het vrees my hart vasgevang. Maar hy het gesê, die ewigheid is soos 'n diamant. Ek praat van 'n groot diamant, sê maar rots. En 'n voeltjie kom jy kan dit sê elke jaar, of sê maar elke 10 jaar, of ons het vanoggend daaroor gepraat, elke miljoen jaar, maak nou nie saak nie, dit is, en kom en sluip sy bekkie op daai diamant rots. Nou julle weet hoe hard is 'n diamant. En die dag, as daai diamant weggesluip is, dan is daar nog diamant. Dan sal die ewigheid nog steeds aan die gang wees. En julle sien, dis vir my baie maklik om vanoggend op julle gevoelens te speel. En dis iets wat ek weier om te doen.
Maar ek wil vandag vir u sê, this is serious business. En as ek daaraan dink dat ek en jy lewe op hierdie aarde, kom ons praat van, die woord praat van, is het 70 jaar, en as jy sterk is 80 jaar en nog langer. En dan is het die ewigheid. Dis genoeg, ek wil vandag vir julle sê, dis genoeg om vir my, ek is met julle baie eerlik, ek wil nie daaraan dink nie. Want dis alright om vir myself te dink, daaraan, ek, halleluja, ek is weergebore. Maar as ek daaraan dink, dat mense, ek sit baie keer by een sportbijeenkomst, baie keer as ek nie in een mall is, of in een winkel is, of wat ek, en dan kyk die mense, en dan dink ek vir myself, daar is mense wat daar by die sportbijeenkomst sit, is daar nou een paar duisend mense wat daar sit. En ek dink by myself, daar is baie van die mense wat die ewigheid en die ewige verderf gaan wees. Dis scary, maar dis die realiteit. En dis waarom het, wat ek glo, en ek is so bewus van die Vader, dis ek kan werkelijk vanoggend vir julle sê, dis op die Vaders hart vir ons. Om bewus te word hiervan, om te besef, hierdie is nie net een voorbijgaande ding, en as ons nou die dag doodgaan, en daar is sekere gelowe wat glo, as jy die dag doodgaan, dan slaap jy, en jy slaap vir altyd. Dis nie die waarheid nie. En daarom is het vir my en vir jou baie ernstig, in die heel eerste plek, om seker te maak, dat ek die keuse maak, die regte keuse maak, om weergebore te word, om eendag, as ek te sterwe kom, saam met die Vader te wees. En so te loops, dit gaan glorious wees. En ons het die afgelope tyd nogal baie, daar's 'n persoon wat die Here gebruik, wat, ek weet nie hoeveel keer sy praat van, sy op hotel, keer sy in die hemel was, en die Here het haar, gebruik haar specifiek om mense bewus te maak. En ek wil vir julle sê, ons gaan in die hemel nie net heel dag sit en hier aan bid, en dis wat ons gaan doen nie. Ok, ek wil nie verder gaan nie. Dis 'n onderwerp op sy eie. Maar het, as ek luister en ek lees in die skrif, gaan het wonderlik wees. Maar, die feit van die saak is, dis 'n realiteit. En julle sien, daar's 'n skrif wat vir my saam met dit gaan. En die skrifgedeelte is, en ek wil julle aanmoedig om dit te lees, is Esegiël 33. Nou, ek gaan nou nie vanoggend daaroor praat, ek wil dit noem vir julle. En ek sê weer, dit is waar ek en jy, of waar 'n prediker maklik mense onder veroordeling kan bring en sê, jy weet, hierdie ding gebruik om as 'n stok en om te sê, luister, as jy dit nie gaan doen nie, die easy gevolge en daai soort van ding. Maar hy praat van in Esegiël 33 van die brandwag. En het kom basies daarop neer, dat as jy weet, daar's gevaar, en hy praat nou uit verskillende oogpunte, jy sien gevaar kom vir iemand, en jy waarsku nie die persoon nie, sê die woord, is sy bloed op jou hande. En julle sien, dit is wat vir my en vir jou, en ek wil nie daarop uitbrei nie, maar dit is die realiteit waarmee ons te doen het, broers en susters. Dis waarom ek verlede week met die familie begin het. Want dis vir my ondenkbaar, dat een van my familielede vir ewig verlore gaan wees. En ek glo die woord van die Here is baie duidelik daaroor, dat die Here vir ons 'n belofte gee. En ek het dit genoem verlede week, Handelinge 16 vers 31, wat hy sê, glo in die Here Jesus Christus, en jy sal gered word, jy en jou familie.
Ek glo dit is 'n belofte en dit gaan gepaard met wat ek vir julle daai boek het voorgelees het verlede week van Angels on Assignment. Met ander woorde, broers en susters, dis waarvoor ek voor die Here staan. En ek het dit verlede week genoem en ek sê dit weer. Ek en Linus is ons saam, ons oefen deesdae op 'n gereelde basis. Voor ons televisie. As ons daar oefen, sit ons die klank af en dan bid ons. Ons sê, bid sekere goeders so saam, stem saam daaroor. En dis een van die dinge wat ons voorstaan. Ek verklaar in die naam van Jesus, op grond van die woord van God, dat nie een van my nageslag sal verlore gaan nie. Nie een. Nie een van my kinders, kleinkinders, achterkleinkinders, achterachterkleinkinders, solank as wat die wêreld bestaan, staan ek en sy voor die Vader en ons vertrou vir ons nageslag, dat hulle by die Here sal wees. Elkeen van hulle. En ons bid verder, dat hulle sal inkom in die volheid van dit wat die Vader vir hulle het. En hulle roeping. Dis wat ons verklaar. Dis wat ons bely. En ek vertrou die Here daarvoor dat ek nog van my agterkleinkinders sal sien. Dat ek so lank sal lewe. Maar verstaan, ek gaan my agterkleinkinders dalk nie sien nie. Dalk nie. Redelik seker gaan hulle nie sien. Maar daar gaan 'n oupa wees wat vir hulle gebid het. En ouma wat saamgestem het en saamgestaan het. Want dit is waarom dit gaan, broers en susters. Dis waarom dit gaan. Op die einde van die dag, die woord van die Here sê, wat sal dit die mens baat, as hy die hele wêreld win, maar aan sy siel skade ly? As mense wat wonderlike dinge en bereik in hierdie lewe, en biljonêers word, en die rykste mense op hierdie aarde is, ek wil vandag vir u sê, as hy nie weergebore is, so 'n persoon nie, it all comes to nothing. Om dan vir ewig in die verderf te wees. So dit is waarom het gaan, dis die erns van hierdie saak. En dis waarom ek en jy nodig het, om te gaan sit en voorraadopname te maak in ons eie lewens. Vir onsself af te vra, waarvoor is ek hier? Wat is die rede vir my voortbestaan? Daar is 'n skrif in 2 Korintiërs hoofstuk 5. En ek lees dit, want op die einde van die dag is dit vir my en vir jou baie belangrik om dit te verstaan. 2 Korintiërs 5. Ons praat van vers 17. Vers 17 sê ons altyd, almal van ons ken omtrent vers 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, dit het alles nuut geword. Nou sê hy, vers 18. En dit alles is uit God, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus, en aan ons die bediening van die versoening gegee het. Ons is vandag besig met belydenisse. Sê agter my aan asseblief. Ek het van die Vader die bediening van die versoening ontvang. Dit is my primêre bediening. Die bediening van die versoening. En as ek kyk daarna, Jesus het gekom en hy het die mensdom met God versoen. Hy het dit moontlik gemaak dat die mens weer terug kon keer na God toe. Deur weergeboorte, deur sy lewe te gee. So Jesus het vir ons, aan ons die bediening, die versoening teweeggebring. Hy het ons dit moontlik gemaak dat ons weer by die Vader terug kon wees. Nou sê hy, en hy het vir jou en vir my
die bediening van die verzoening gegee. Dit is mijn primaire bediening. Ek kan wonderlijke ander goeders doen en wonderlijke deel van de ander bedieningen wees en profiteer en al die goeders doen. Maar op die einde van die dag gaan het oor weergeboorte van mensen, om mensen te helpen om bij die Vader uit te komen. Dis waarvoor ons hier is. En om disciples te maken van daardie mensen. Dis ons roeping. Nou, so wat ik doe die afgelopen paar sondag, wat nou die derde sondag is, excuse. Ons het begin en ek het gesê, dis soos Handelinge 1 vers 8, welbekende gedeelte, toe die Heilige Gees gekom het, het Jezus gesê, en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, in Samaria, in Judea, en tot aan die uiterste van die wereld. So ons het begin, soos ek gesê het, in Jerusalem. En Jerusalem is nog vir my onszelf en dan my familie. Ons is in Jerusalem. Maar vandag wil ek saam met julle uit Jerusalem uitstap. En uit Jerusalem stap beteken Samaria, maar Samaria is nie Koelinie en daar verder nie. Samaria kan hierdie plek wees waar ons is, waar ons bly. Baie van julle, ons gaan mekaar na die tyd in Spar kry hierso, of in die boonste Spar, of ergens gaan ons mekaar raakloop, of daar by die mall. Dis eindelijk Samaria en Judea, want dis waar mense is. So die volgende stap is nou, wat ek en jy nodig het om te gaan bewus word van die mense rondom my. In die eerste plek, daar waar ek bly, het ek mense daar waar ek bly wat in my diens is. Praat van my huis. As ons verder gaan van daar af, gee drie makelaars, is net hier om die hoek. Daar is mense wat daar bly. Ach, wat daar werk. Dis my omgeving. En so kan ek gaan na NWK toe. En so kan ek gaan na Lafarge toe. So kan ek elkeen vat. En sê, dis die mense wat ek mee te doen kry. En ek en jy het 'n verantwoordelikheid teenoor die mense wat daar buite is. En dit is waarom het gaan vir my en vir jou. En dis wat ek vanoggend wil net, en daar is soveel om te sê daaroor, dat ek, dis amper onmoontlik om het werklik effektief te doen. Klompie jare terug, ek het dit getuig en julle weet daarvan. Een van die petrol joggies daar by Spar, ou Hendrik. Ek het myself van hom op die stadium bekend gestel en voorgestel. So hy noem my Dave. Man, ek like it. Ek is Dave. En hy het intussen uitgevind ek is 'n Maruti. So partykeer sê hy vir my Maruti of pastoor, maar ek sal verby stap en sê, hallo Dave! En so klompie jare terug, 2, 3 jaar, 4 jaar terug, het ek uitgevind. En ons het gesels en ek het vir hom gevra, hoe gaan hy met jou? Sê, dit gaan goed met hom. Ek sê, hoe gaan hy by die huis? Sê, dit gaan nie goed nie. My vrou het kanker. Lang story kort te maak, sê, was op daai stadium in Newburton, by familie gewees en so aan. Ek het georganiseer, ek het omgevat, ek het ons swart, ons pastoor op Koelinie, ou Aries, het hom opgelaai, ons het deurgery na Huberton toe, ons by haar uitgekom,
En ek het vir Erius gesê, daar sê, praat met hulle. Hy het die gesin na die Here toe gelei, daai vroukie na die Here toe gelei, die aard van die saak het ons vir gebid om weergebore te word. Maar ek bedoel ons vir gebid vir genesing ook. En so 'n maand of 2-3 later is hy oorlede. Ek verwag, nee ek verwag nie, ek weet het. So ek in die hemel is, sal ek haar daar kry, saam met Hendrik. Broers en sisters, dis die realiteit. So, dit is, verstaan, ek moet nie eens praat van Tolle nie, hy, as hulle ergens heen ry dan, en hulle stop by brand, vir brandstof dan, gewoonlik gebeur dit nie lang nie, dan begin hy met die petroljoggies te gesels en help hulle om by die Here uit te kom. Maar verstaan, dis die mense in ons lewensruimte. Dis die mense waarmee ek saam werk, dis die mense wat ek my skouers skuur elke dag. En het werk nie met allemaal so nie, en sê, party mense sê vir my, ja, maar as jy die man na die Here toe loop, die vreemdeling wat jy, ek ry ergens heen en ek stop by ek stop om brandstof in te gooi en ek lei daai persoon na die Here, wat gaan van hom word? Al wat ek vandag vir u sê, niemand het my gehelp toe ek weergebore is nie. En kyk waar staan ek vandag. En ek het agtergekom, ek het een keer was ons in Pretoria gewees by iemand gewees wat ek iets gekoop het, ek het 'n koerant gekoop. Toe hoor ek hierdie kassiere sê iets vir 'n ander man wat daar binnenkant was. Hy het iets gepraat van hoe hy soek daai vrede. Toe sê ek vir hom, ek kan jou help. Lang story kort. Hy was 'n petroljokkie by daai garage. Toe het ek 'n reëling gemaakt, sy telefoonnommer gekry en toe bel ek hom een dag, want hy was op diens en ek kon hom nie pla daar waar hy was nie. Bel hom een dag. Lang story kort. Oor die telefoon het hy bybel gekry en ek hy lees die versies en ek bid saam met hom, ek neem hier aan. Hy sê vir my, ek wil hy, my ma sê wil met jou praat, want hy was toe af vir daai tyd. My ma wil met jou praat. Praat met die ma. Sy ma was weergebore. En vir alle jare bid sy vir haar seun. En hier kom ek oor sy pad. En al wat ek gedoen het, is vrug gepluk het. Hy was voorbereid gewees. En hy is weergebore. En daardie ma was so dankbaar gewees. So dis baie keer is daar mense wat ons mee te doen gaan kry, wat eintlik, was daar iemand gewees wat gebid het. En jy weet nooit nie, of dit nou net hierdie geleentheid is. Jy is nou maar net die instrument om hierdie persoon te help om weergebore te word. So, ek gaan myself nie beperk nie. En dis waarvoor ek die Here vertrou. So met ander woorde, dit gaan vir my rondom die mense. Dis van ons mense wat hier sit, boere. Broers en susters, ek is verantwoordelik vir die mense wat vir my werk. Almal van ons. As ek in 'n besigheid is, of in 'n werksituasie is waar mense vir my werk, ek het 'n verantwoordelikheid teenoor hulle. Nou ons in die proses gaan ons nie elke ou storm en die evangelie aan hom verkondig nie. Ons gaan daaroor 'n bietjie gesels. Jy moet wys wees. Jy kan dit nie net doen nie. En jy is partykeer 'n werknemer en daar's mense wat bokant jou is. En jy kan nie net sommer net instorm en praat nie. En partykeer is daar 'n ander roete wat ons nodig het om te volg. Een van die roetes wat ek glo wat ons nodig het om te volg is my getuienis. Hoe lyk my lewe? Hoe lyk ek vir die persoon wat my werkgewer is? Hoe lyk ek vir hom? Wat se soort werk lewer ek vir hom? Is ek die een wat altyd laat is vir werk? Is ek die een wat die minste doen? Of die minste wil doen vir die meeste
salaris? Of is ek die persoon wat hierdie mense geleer ken het? Jy kan hom op my vertrou. As daar iets, as ek met oortyd werk, al is daar nie oortyd word betaal nie, dan as ek daar, excuse toch, ek doen my werk op so'n manier dat het vir allemaal sigbaar is. In die communistische Rusland was het bekend geweest. Want jylle sien, daar het jy, dit was socialistisch geweest. So, as jy daar gewerk het, jy is verseker, ongeacht van wat jy, die productie wat jy lever, is jy verseker van jou salaris die einde van die maand. So jy is nie omgegee nie. Maar die christene, wat op die stadium vervolg is, het bekend geword, hulle is die ouwens wat die beste werkers is. Die heidene het hulle gesoek, want dit was die ouwens wat jy op mee kon staat maak. Dis hulle wat gewerk het, ongeacht, hulle het hulle ding gedoen. Hulle was getrouw gewees. So met ander woorde, dit gaan oor, dis nie net een kwestie van om met ander mense te gesels nie. Daar is een story wat ek jare gelede gehoor het, van een sendeling wat na een sekere plek toe gegaan het, een sekere area toe. En toe hy daar instap en by hierdie mense kom om die evangelie te verkondig, toe verbied hulle om enig iets te sê. Hy mag nie met die mense gepraat nie, die kaptein van die stam, van die area waar hy was, het hom verbied. Maar daar tussen hulle gaan bly. En hy het sy lewe daar tussen hulle gelewe. Maar sy manier wat hy gelewe het, was van so'n aard. Op een stadium het hy gesterf. Toe kom daar een ander sendeling na die plek toe. En hulle begin te vertel van die evangelie te verkondig met hierdie mense. En hulle praat van hierdie man, wat sy lewe afgelê het, en die manier wat hy gelewe het en alles. Hulle die sendeling stilgemaak gesê van, hoor jy so die ou? Ons dom hier aan, daar is sy graf, hy is hier begrawe. Die man wat jylle van praat, hy was hier by ons, hy het hier gelewe, tot hy gedood is. Die gevolg daarvan, was toe hierdie sendeling die woord verkondig, en hulle die woord, het allemaal van hulle weer, is hulle weergebore, oor die getuienis, nie van een ouse mond nie, maar van sy lewe, wat hy gelewe het, in hulle teenwoordigheid. Daar is so iets wat hulle sê, dat jy moet so lewe voor mense, dat uit jou lewe uit, hulle kan achterkom, dat daar iets anders in jou lewe is. En as het nodig is om dan iets te sê, hulle moet dit in jou lewe kan sien. So dis die uitdaging vir my en vir jou, broers en sisters, as ons tussen mense lewe, dit gaan nie net oor onsself nie. Kom, ek wil net sê, ek wil teruggaan na wat ek in die begin gesê, die realiteit van die lewe waarin ons lewe, dit gaan oor ons mense se ewigheidsbestemming. Daarom moet hierdie ding in my verstaan, ek moet dit verstaan en besef, maar luister, daarom het ek nodig om my getuienis so te lewe voor die mense, dat my lewe een getuienis is vir mense. Alhoewel hulle my nie oor praat, noodwendig nie. Die manier wat ek met mense werk, die manier wat ek die kassiere hanteer, die manier wat ek optree, nou allemaal van ons het tye wanneer jy optree op een manier wat nie gaaf is nie. Nou onlangs het ek myself vererg, en ek kan eers onthou wat die situasie was nie. En ek het besef, ek was verkeerd. Uiteindelik mense beskuldig, maar hulle was nie verkeerd nie, ek was verkeerd. Maar dis bad. Maar ek het teruggegaan en gesê, luister, ek het nie reg opgetree nie, vergewe my asseblief. Minstens het ek het reg gestel. Dis die soort van lewe wat ons, ek glo, ons nodig het. Ek wil vir julle skrif lees, en ek wil eindelijk nie van ver van nou klaar maak. Matteus hoofstuk 5. Hierdie is
'n kwaai skrif. Hy sê, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens voor om meer voor as om buite gegooi te word deur die mense en vir mense te vertrap te word. En dan gaan hy so aan, hy praat van julle is die lig van die wêreld. Rubyn het so 'n bietjie daaroor gepraat nou die dag. En daaroor gedeel. Vers 16. Hy 10:1 hierdie skrif ook gelees en gekwoteer. Laat julle lig so skyn voor die mense. Skus tog, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Dis wie ek en jy is. As 'n skrif wat vir my 'n kwaai uitdaging in my lewe is. En baie mense verstaan dit nie. Maar die woord van die Here sê in Lukas 16 vers 12. En as julle nie getrou was in 'n ander se goed nie, wie sal aan julle julle eie gee? Baie mense het 'n besigheid in hulle. Hulle het die vermoë om 'n besigheid te begin en suksesvol te wees. Maar ek glo een van die voorwaardes is dat jy eers vir iemand werk. Maar vir iemand werk en die soort van werk lewer wat as dit dat dit is asof dit sy besigheid is. En dan partykeer sê ja, my baas of die eienaar maak baie geld uit my uit. Maar jy sien, het gaan nie oor hom nie, het gaan oor die Vader wat dit sien. Luister net wat sê hy. Hy sê, en as julle nie getrou was in 'n ander se goed nie, wie sal aan julle julle eie gee? Ek moet getrou wees in iemand anders se goed. Ek moet met respek. En ek moet, dis die soort van attitude. Nou, dis daai soort van gesindheid, wat mense, wat se hart toe is vir die evangelie, se mense se harte sal oopmaak, wat die Here net daai, om op daai manier te werk. Nou, die laaste ding wat ek vandag wil sê, is net dit. En dit sal ons verder gaan. Ons sal weer verder daaroor gesels, maar die eerste ding wat ek moet begin doen, is ek moet waarneem, as ek mense rondom my is, en ek het nie toegang tot hulle, tot mense nie, in die sin van ek kan nie, ek het nie een oop deur om teenoor hulle te getuig of die woord te bedien nie. Die belangrikste ding wat ek kan doen is begin bid vir hierdie mense. Begin bid. Ek wil julle vandag uitdaag. Begin bid vir die mense. Kry die mense se name. Nie gaan staan en sê, hoor, ek gee my jou naam asseblief, ek wil vir jou bid. Moet asseblief nie dit doen nie. Maar gaan, vat die name. En julle weet, partykeer is ons in 'n situasie waar 'n ander Christen ook is. Ons soek altyd iemand anderster. As jy in 'n besigheidssituasie is en daar's mense wat saamwerk en jy's een van die mense en jy weet daar's iemand anderster wat ook weergebore is, gaan na die persoon toe. Ek hoef nie te sê nie, al is hy in 'n ander gemeente. Maak nie saak watter gemeente nie. Maar as jy kan saamstem, stem saam. Sê kom ons begin bid vir hierdie kantoor van ons. Kom ons begin bid vir hierdie besigheid van ons. Kom ons bid vir die Here om hierdie besigheid te seën. En begin die Here te vertrou om erns 'n deur oop te maak. En nou. Kom daar 'n situasie wat jy met een van hierdie mense die evangelie verkondig en met hom praat en hierdie persoon is oop en hy's ontvanklik en hy word na die Here toe gelei. Nou is dit nie meer net 2 nie, nou is daar 3. Jy sien, dis wat die woord sê. Dis hoe die koninkryk werk. As ek alleenig is en net ek weergebore is in 'n situasie, is ek so suurdeeg in deeg. My lewe, dit wat in my is, begin die omgewing wat rondom my te beïnvloed. En daar's maniere en ek sal later uitbrei oor
hoe ons te werk kan gaan, om effectief te wees. Maar broers en zusters, daar is een verantwoordelijkheid op ons. Ons het die bediening van die verzoening ontvang. En dis waarmee ek wil afsluit vandaag. Amen? Oké, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die genade oor ons levens. Dankie vir die genade om vandag u woord te kon hoor. Dankie vir die genade wat u vir my, wat ek het om te, die woord te kon lewer en te kon verkondig. Dankie daarvoor, Vader. Dankie vir weergeboorte, soos ons in die begin gesê het. Ons dankie daarvoor, Vader. En nou wil ek kom. Het gaan nie net oor mense wat vanoggend hier so is, wat in hierdie diens is nie. As jy vandag hier sit en jy weet nie dat jy of jy kind van God is nie, jy is nie seker nie. Daar is net het is eindelijk baie eenvoudig om daar sekerheid te kry. Het gaan oor een keuse wat jy maak en een besluit. En het gaan oor een gebed wat gebid word. En ek gaan vanoggend hierdie gebed bid. Soos er enige iemand is wat nog nooit daar die sekerheid het, of miskien jy het probeer in die verlede en jy weet net nie, maar jy is net nie seker. Hier is die geleentheid volgend, om vandag daar die sekerheid te ontvang. So as jy vandag hier is, en jy wil daar die sekerheid in jou leven hê, dat jy kind van God is, dan wil ek jou uitnooi om vanoggend saam met my hierdie gebed te bid. En dan gaan die gebed bid en dan wil ek jou uitnooi om dit sagjes achter my aan te bid. Jy sal hoor as ander wat sommer net hardop bid. So moet dit asseblief nie net in jou kop doen nie, doen dit, praat dit, sê dit. Hier kom die gebed. Sê Hemelse Vader, ek staan vandag voor u, net soos wat ek is. U ken my, Vader. U weet alles van my. Ek bely vandag, dat ek glo, dat Jesus Christus vir my sondes aan die kruis gesterf het. Ek glo dat u God Jesus uit die dood het opgewek. En dat Jesus lewe. Vandag gee ek my hart vir u, Jesus. Nooi jy my lewe in. U is nou die Here van my lewe. Dankie, Jesus, dat u my nou skoon was van al my sondes. Ek loof en ek prys u daarvoor. Terwyl ons in gebed is, as iemand vanoggend daar die gebed vir die eerste keer gebid het, steek net jou hand op as ek dat ek net kan sien, as daar iemand is wat hier is vanoggend, wat vir die eerste keer daar die gebed gebid het, ek het daar die hande achter gesien, is daar nog iemand? Is daar nog iemand? Goed. Baie dankie, kyk maar net vir my asblief. Die persoon wat die hand opgesteek het, Tolly staan daar sommer by jou, hy sal net graag na die tyd iets vir jou wil sê, en bykie met jou wil gesels, asseblief. Ok, die res, wil julle sien, is daar enige iemand van ons, die afgelope tyd het ons mense bedien, so ons gaan nie julle tyd opneem nie, as daar mense is, gaan hulle vorentoe kom. Maar ons vertrou die Here om mense te bedien in hierdie tyd, vir hulle te bid. Julle het gehoor die wat live streaming gekyk het. Is daar enig iets wat iemand het wat hulle wil deel, wat hulle gesien het of ervaar het van enige iemand? As daar spesifiek iemand is, dan sal ons nou net die geleentheid gee daarvoor. Tot
Olly, kom maar netjes. Het jy iemand? Dankie, pastoor. So net raal. Ek het met die Here gepraat en ek kry die ervaring soos wat 'n ligballon zweef, word hy gestuur deur die liggolwe en dan word die lig warmer gemaak binne in die ballon en so aan om die ding in die regte rigting te stuur. Op hierdie stadium voel jy die Heilige Gees stuur jou, maar ek sien jou hand is partykeer op die trottel, dat jy dinge wil jy in eie beheer neem, dat jy self die trottel wil trek. En die Here sê, jy moet los. Hy sê jou in die regte rigting vat. Partykeer is omstandighede van so aard, dat ons raak bekommerd oor dit wat gebeur. En dan wil ons partykeer self in beheer wees, maar die Heilige Gees sê, los, en ek sien die oomblik toe jy los, toe vat hy jou, en hy vat jou, en hy laat jou land op die perfekte plek. So gee hom net geleentheid. Amen. David de Lange, sien so bietjie grondpad, As jy die verhaalkie gaan lees waar Jonathan deurgekruip het na die Filistyne toe en die uiteinde van die dag het Saul en sy manne 'n groot slag geslaan teen die Filistyne. Maar toe het Jonathan gegaan en hy het sy staf gevat en het hom binne in die heuningkoek gedruk. En toe hy dit geproe het, toe het sy oë verhelder. En ek het met die Here daaroor gepraat. Die Here sê, daar kom vir jou, alhoewel het vir jou voel, die Here grondpad, die Here kom en hy bring vir jou geneesing, hier in die jaar. Geneesing, voorspoed. Rudy? Ek het compassie met jou gevoel. Soos 'n boer voel wanneer die beeste al die gras afgeëet het. En het lyk vir hom, dit is die einde. Die Here sê vandag vir jou, jy mag miskien so voel, maar is nie God se plan met jou nie. Die Here sê, dit wat hy vir jou instoor het, hy is net besig om jou voor te berei. Jy mag dalk voel, dis die einde. God is besig om jou voor te berei. Hy vat jou nou op baie hoër hoogtes. Amen. Bly net getrou in sy voete. Dankie. Amen. Ontvang die seën van die Here. Die woord van die Here sê, die seën van die Here maak ryk. Die seën beteken empowered to prosper. Ons dink net geld, dis nie net dit nie. Gees, siel en liggaam. So ontvang die seën, want dis die seën van die Here wat dinge verander. So ek sê vandag vir jou, die Here seën jou en behoed jou. Die Here se beskerming is oor jou. Ontvang sy beskerming. Die Here se engele het aangaande jou bevel om jou te beskerm. Ontvang dit vandag. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn en hy is jou genadig. Die Here gee vir jou guns. Sy genade is op jou. Is dit nie wonderlik om te besef sy genade is op jou nie? Die Here
verhef sy aangesig oor jou. Die Heer is bewus van jou. En hy gee vir jou vrede. Gaan in daardie vrede volgens in Jesus naam. Amen.